Dit is wel hulle wou leer hekel het, want hy het gesien die ander ouens in die tronk hekel. Toe besluit hy nee, hy wil nou dit verder uitbrei dat ons meer ouens betrek dat hulle vir hulle self kan begin sorg, want hulle van hulle families is dood, van hulle wil niks met hulle te doen hê nie. Van hulle het eenvoudig nie geld om vir hulle in te betaal nie vir snoepie geld en vir die telefoonkaarte nie. En as hulle enigiets anders nodig het in die tronk soos wat het ouens nodig, 'n waaier, klere, tandeborsels, wat ook al. En ons brei dit uit na enigiets wat mense wil hê. Byvoorbeeld, hier's nou ouens wat hierdie camos vir goed wil hê vir jag en hier's Infinity scarves wat hulle wat jy om jou nek dra. Dan klomp het gevra vir baba klere. So mense kan gaan kyk op YouTube en sê wat hulle wil hê en vir ons laat weet. Die basiese serpe is R150 en dan die meer duurder serpe soos hierdie wat baie duurder wol het is R250. En dan sal baba komberse en so ons maal die prys van die wol met 3 en dan gee ons 'n derde vir hulle en met 'n derde koop ons nog wol aan. Ek dink almal wat sukkel en sonder water het ons soveel as moontlik ouens kry wat wil hekel en dan sal ons later uitbrei miskien na ander tronke toe.